Wilton Wonderlic is proudly brought to you by Wintershook, breeding with integrity. Welcome to Wilton Wonderlic. Let's dive right into today's program, bringing you some news and entertainment in the game and hunting industry. Kom ons gaan maak weer 'n draai by die uitsonderlike buffelbil, Paaimat. Terug by Buffelsvlei, gesels ons verder met Wikus Pretorius. Die idee het gekom dat ons 400 hektaar op sy sou sit vir die trop buffels, Paaimat en sy meisies. En ons het die 400 hektaar verdeel in twee 200 hektaar areas, wat het ideaal maak in die middel van die twee 200 gedeeltes, het ons een sogenaamde vangkamp van 4 hektaar en ons voer in die kamp, so dis baie, is een passieve manier van die dieren bij mekaar kry. En dan wanneer het kom bij een uitruil situasie, dan is het baie makkelijk, ons maak die hek toe, ons doen ons werk en dit gee ons ook dan die geleentheid om kampen te wissel, want die centrale uitruilkamp is in die middel van die twee grootes. En soos wat nou precies vandag gebeur, ons het nou die dieren uitgehaal wat dragtig is of wat verkoop is. En hier vandaan gaan ons nou die dieren nou oorskakel na die ander kamp toe. Ons sorg dat die gras nie te kort gevreet word nie, sodat daar genoeg krag nog oor is. En op hierdie wyse het ons nou die afgelope 3 jaar bewys, jy kry baie, baie goeie resultate. En ons oorbewei nie die veld nie, want as een wildboer nie verstaan dat hy eintlik besig is om 'n grasboer te wees nie, dan verstaan hy nog nie wildboerdery. Daar nie, ons het twee groepe buffels, die Nala wat omtrent net so groot is in terme van horingwydte as Paaimat, maar sy horingvorm is heeltemal iets anders. So, ons is baie angstig om te sien wat Paaimat lever, weet ons al, hy lever baie groot volume, maar Inala ook lever groot volume horings. Dit gaan nou baie interessant wees om te sien wat Inala se nageslag gaan oordra, of wat Inala aan sy nageslag gaan oordra in terme van sy spesifieke, baie spesifieke horingvorm. Maar dit vat alles tyd, dit gebeur nie meer nag nie, en ons sal sien angstig uit om te kyk. Dit is 'n jong bedryf, dit is alles nuwe tegnologie, alles nuwe kennis, inligting wat ons opbou. So ons is werklik waar pioniers in meer as een manier. Ek dink ons het ook geleer met ons bietjie ondervinding nou oor die afgelope 3 jaar, dat daar is definitief 'n impak as jy die kudde versteur. Ons sien dit dat die nuwe diere wat inkom nie onmiddellik aanpas of inpas nie. Ons sien dat die seker stres, al doen ons dit passief sonder 'n helikopter, ons doen dit van die trekker af, pylele van die trekker af, is dan nog steeds die gevolg dat ons intervalle wat ons baie duidelik beheer het oor die jare, kan ons sien dit 'n bietjie gerek. En moontlik moet ons daarna kyk om in die toekoms dalk nie 2 maal 'n jaar uitruilings te doen nie, maar miskien 1 maal 'n jaar. Want jy moet die kostes op, of die koste daaraan verbonde, om nie 100% 12 maande intervalle te hê nie, opweeg teen die vele diere wat jy plaas, wat nie dragtig word nie. Maar dis goed, dis alles dinge wat ons leer en wat ons slimmer gaan maak in die toekoms. Ons September uitgawe is ons vroue uitgawe en hierin gee ons so bietjie meer aandag aan die vroue in die wild en jagbedryf. Hier is van die stories waarna jy kan uitsien. In Die Ware Jakob vertel Jeanette Jacobs vir ons haar story oor haar kameelperdjag. Ons gereelde bydraer Christopher Roelofse het haar vergesel op die spesiale jagervaring. Beleef saam die avontuur op bladsy 14 tot 16. As 'n vrou in 'n manswêreld het Adri Kutsofbote ondervind dat mans om die tafel haar as 'n ewe knie behandel het, met al verskil dat hulle baie ordentlik en gaaf met haar was. Lees op bladsy 74 oor haar uitdagings, aanpassings en die voorreg om in haar eie woorde die sirkel te voltooi in ons ingesprek met artikel met Adri. Hier is 'n paar geleenthede in die wild en jagbedryf vir die weke wat kom.
Dis weer tyd vir een van die grootste skietcompetities van die jaar op 21 September, die Safari Outdoor Night Force Gang Team Challenge 2019. Hierdie jaar vind dit plaas by Oppie Plaas Waboomskraal naby George. Die tyd het aangebreek vir Wintershoek Wild se tweede veiling van die jaar. Hierdie Saterdag, die 21ste September, hou Wintershoek Wild hul wildveiling. Maak seker jy is daar. And then on the 28th of September, Summit Wildlife is hosting their annual auction in Graaf-Reinet. Voor ons Summit 2019 veiling is ons weer eens bevoorreg en gelukkig om diere van uitstaande kwaliteit aan te bied. Ons was baie gelukkig met ons gasverkopers in die verlede wat vir ons uitstekende diere gegee het en is ongelooflik hoe die manne elke jaar met net nog beter en beter diere voor een dag kom. Ek dink ons is een veiling wat kan onderskei raak van ander veilings in die sin dat ons nie omset jag nie, maar dat ons die bedryf wil dien en dat ons verskeidenheid wil aanbied wat die kuddeboer sowel as die topstoetboer kan trek. Ek dink ons is in die verlede ook bekend geraak met ons sterk aanbieding van veral springbokke, gemsbokke, kudus, swartbeetpense en vele andere. Maar ek dink ons springbokke staan uit. Jy weet, in die verlede was jou 17 duim ramme as iets wat baie skaars item was. Ek dink ons het vir jare kon 17 duim ramme op die veiling. Ons springbokkoeie wat die hoofveiling gehaal het is allemaal tussen 11 en 13 duim. Ons is gelukkig en bevoorreg om 18 duim ram aan te bied van Jules of the Crew. En dan natuurlijk het ons ook gekyk na jou kuddeboer, weer eens, wat hy kan vir my 14 of 15 of 16 duim ram koop. Gemsbok bulle in die verlede van 46 na 47 duim het nie bestaan. Ek dink die grootste bulle in die land is 47 duim. Ons bied genetica van die grootste bulle in die land aan. Daar is koeie tussen 40 en oor die 43 duim wat dragtig sal wees van die top bulle. Ek dink ons het vir jaar besonderse koeie genetica. Neil Rex het vir ons een van sy jongbulle gegee wat ons gaan aanbied en dan natuurlik van die welbekende Mr. Wow. Wat die nummer 1 in die wereld is, gaan ons twee dogters aanbied. En dan natuurlik vir die buskaap het ons koeie wat dragtig sal wees van 60 duim bulle en ook 60 duim plus genetica bulle se seuns wat ons gaan aanbied wat al aangepas is in die ooskaap en daar is nie veel sulke genetica beskikbaar in die ooskaap. Tina die jager van Willie Venture het nog elke verjaar vir ons goed ondersteun. Ons het verlede jaar 50 duim bul van haar verkoop wat vir baie goeie geld verkoop is en verjaar gee sy weer vir ons 'n jong bul van haar bekende Willie Venture genetica. Dit is een jongbul van bykie oor die 3 jaar, wat al klaar ver oor die 42 duim meet. Vir meer informatie, gaan kyk gerus op ons webtuiste. Loer gerus hier na ons splinternuwe digitale interaktiewe tydskrif. Game & Hunt's August edition is our very first digital interactive magazine, and you can enjoy it for free. For this edition, go to gameandhuntdigimag.co.za. You can read hunting articles like our Lang Kloof story and watch an extra video on the adventure Stefan Foucher had. All our regular articles like Martin Hood's monthly column is also available. Should you page down, you will find our popular Big Game Corner. And don't forget our wildlife segment. Here you will find our regular contributor Dr. Flippy Kluter's article on live game trade. And also in the August edition, a special field report on Mr. Wow, the biggest kudu bull alive. Read the article and watch how they measured this big guy. Game & Hunt Digimag, available on all electronic devices. For the September edition, subscribe to our Digimag by going to gameandhuntdigimag.co.za. Thank you for watching our weekly news program, Wild & Wonderlik.
Till next week, goodbye. Wild en Wonderlik is proudly brought to you by Winterschuk. Breeding with integrity.